Johan Kotze, die sogenaamde Modimolle monster, wat daarvan aangekla word dat hy glo sy ex-vrou Ina Bonnet aangerand het en ook 3 maande gehuur het om haar te verkrag, het in die Pretoria Hooggeregshof verskyn. Kotze het ook Bonnet se seun Konrad na bewering met 'n .22 geweer doodgeskiet. Andres Sitole, Pieter Moslane en Frans Mpaka word saam met Kotze aangekla. Sorry.